Goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, man, prys die Here. Dis weer wonderlik om vanoggend met julle te kan gesels. En weet jy wat, ek wil net so 'n storieetjie vertel vanoggend en ek wil vir julle bemoedig vanoggend. Vanoggend vroeg kry ek 'n telefoonoproep van pastoor Piet Venter. En hy sê vir my, pastor, ek sê, "Jesus, my maatjie," en hy sê, want ek het gesukkel van Sondag af met my bloeddruk. My bloeddruk is hier by 200 oor 116, 120 en ek was gisteraand het Juliet en Joey my Eugene Marie toe gevat en toe was ek nou daar gewees en ek het op 'n drip gewees. Maar lang storie kort te maak, en hy bel toe vanoggend en hy sê toe vir my, pastor, hy sê, jy moet in die boot wees wanneer hierdie storm is. Hy sê, en as jy uit die boot uitklim soos Petrus, hou jou oë gefokus op Jesus. En ek dink toe dadelik aan, ek het al hierdie woord bedien van my God, my God, hoekom het jy my verlaat? En dan sê die Here vir my en vir jou, maar waar is jy? Want ek en jy wil langs die storm loop terwyl hy vir my en jou binne in die storm wag. Nou my boetie, my sussie, vandag wil ek jou bemoedig. Ek wil net vandag vir jou sê en ek wil 'n dankie sê vir pastoor Piet Venter se gebed en ek sê vir en sê oproep wat ek gekry het. En ek wil vandag vir jou sê, kom ek en jy klim bietjie terug in ons boot. Kom ek en jy klim bietjie terug in daardie rowwe see, in daardie omstandighede en goed. Want jy sien, jy's nie alleen nie, want Jesus is reeds in daardie boot. Jesus is reeds daar sodat hy vir my en vir jou kan rustig maak. Wat jou omstandighede is, al gaan jy deur watse rowwe waters, al is jou branders 10, 12, 13 meter hoog. Al is hy hoe rof en daai bootjie word rondgeskuit. Ja, ons is mense en ons raak bang en ons raak verboureerd. En as ek net dink ek het entevrees, Jesus, ek gaan bang raak. Maar Jesus sê, ek is in die boot. Hoekom is ons bang? Hy sê, ek is reeds in daai boot. Ek lê en slaap. Ek het die rustigheid oor myself. En wanneer Jesus die rustigheid het, bring hy die rustigheid vir jou. So hoekom wil ek en jy nou upset raak? Hoekom wil ek en jy op en af spring? Hoekom wil ons uit die boot uitspring? Hoekom wil ons hardloop? Hoekom wil ons weghardloop? Hoekom het ons ons oë van Jesus afgehaal sodat ons soos Petrus moet sink? En toe om Petrus sink, toe gryp die Here hom dadelik, Jesus sy hand uit en Jesus sê, trek hom uit die water uit. Hoeveel keer het Jesus my en jou al uit hierdie water uitgehaal het? So hy sê vandag vir jou, moenie oor die rand klim nie. Moenie oor uit jou skytjie uit klim nie. Bly binne in jou boot. Hy sê, ek sal jou beskerm. Ek sal jou beskerm. Onthou wat sê Romeine 8 van vers 31 tot 39 oorwin. Hy sê, niks kan jou skei van die liefde van God nie. Niks nie. Hy gaan jou beskerm. Hy sê in Romeine 8:28 sê, alles werk ten goeie uit vir die wat op die Here vertrou. Al voel dit nie vandag vir jou so nie. Blou aan om te vertrou op Jesus. Hou aan om te vertrou op Jesus. Verklaar oor jouself lewe. Spreek lewe. Sê, Here, in die naam van Jesus, ek bind elke mag van die vyand. Want weet jy wat? Jesus is vrede. Jesus is liefde. Jesus is sagmoedig. Jesus is nederig. Jesus is lankmoedig. Dis wat hy wil hê ek en jy moet wees. Alles werk ten goeie uit vir die wat op die Here vertrou. Here, ek wil vanoggend na U toe kom. Help my, Here, dat ek binne in my bootjie sal bly saam met U. Here, help my dat ek nie gaan uitklim nie. Help my dat ek nie 'n Petrus wil wees wat op die water wil loop en dan my oë afhaal van U af, Here, en dan sink, Here. Here, maar laat ek eerder saam met U in hierdie omstandighede, in hierdie rowwe see is, Here, in hierdie omstuimigheid, Here, in hierdie duine of hierdie branders, Here, van 14, 15 meter hoog, Here, dat dit my nie sal afskrik nie, Here, want U is met my. U sê dit so mooi in Psalm 3, U stok en U staf, die vertroos my, U liefde en U Genade is saam met my. Is U wat my veilig hou. Here, ek wil vir U dankie sê daarvoor, Koning Jesus. Here, gaan met ons verder deur hierdie dag. Behoed en bespaar ons. Hou ons veilig. Here, ek bind elke mag van die vyand. Want Here, o, hy's lustig, Here. Hy wil kom om te steel en te verwoes. Maar ek hou vas aan die tweede gedeelte van Johannes 10:10, Here, waar U gesê het, maar ek kom om in oorvloed vir julle te seën. En ek weet, my God, U is nie 'n God wat in 'n boksie gesit raak nie. Abba Vader, dankie vir hierdie wonderlike voorreg. Dankie vir die voorreg, Here, wat ons het om U nog aan te kan roep, Here. Maar ek vra weer, Koning Jesus, hou ons rustig binne in ons bootjie, Here. Saam met U. Hou ons rustig. Omvou ons met U liefde en U genade. Gee ons daai ekstra TLC, Here. Daar's so baie daar buite, Here, wat dit nodig het. Here, en ek verklaar vandag, ek is een van hulle wat dit nodig het. Dankie vir Joey, dankie vir Juliet wat gisteraand by my was, Here, wat gisteraand daar by my geslaap het, my bewaar het, my opgepas het, Here. Ek weet U het hulle gestuur. Ek weet U stuur hulle oor my pad, Here. Daarom kan ek net sê, Lord, I want to raise hallelujah, want ek wil vir U sê, al die lof en eer kom U toe, nie die mens nie. Dankie, Koning Jesus. Vader, ek maak ons opnuut toe onder U bloed en ek seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Amen en amen en amen.